Maar ek dink dis Ierland is nou tuis teen Italië. Hulle het 'n kans om nou reg te maak teen wat gebeur het in Parys. Is moeilik om te bepaal hoe hulle nou gaan speel teen Italië, want Italië het weer tuis gewen. So hulle het natuurlik baie selfvertroue, maar Ierland tuis, dis dan heel anders as om in Parys te gaan speel. So hulle behoort dan seker baie sterker te wees, maar jy weet nooit. Italië wys weer 'n ander tipe kwaliteit. Ja, ek moet vir jou sê, die skare wat van Ierland baie bly sal wees om te sien hulle span is weer terug tuis, maar hulle sal dit baie duidelik maak dat hulle baie teleurgesteld was in nie net die uitslag teen Frankryk nie, maar hoe Ierland eintlik gespeel het. Dit was amper half 'n span wat vir my so 'n bietjie platvoets gelyk het. Hulle het planloos gelyk. En die vraag wat ek gehad het, is Frankryk regtig so goed geweest dat hulle hulle so onder druk geplaas het, of is dit 'n geval dat Ierland so bietjie nou van die spoor af gekom het? Andy Farrell het begin om nuwe spelers in te bring. Vir Louw byvoorbeeld op vleuel het hy nie gekies nie. Hy het hier en daar beserings ook. Wat hy nuwe spelers afspan op heel agter moes inbring en so voorts. Pendergast op 10 het nie heeltemal vir my gelyk of hy die speler is wat vir hulle verder gaan vat nie. So ek dink hy kan nog miskien die verwagting is dalk dat hy 'n paar veranderinge kan maak. Ja, ek weet dit is die een groot vraagteken gewees op loskakel. Is dit die regte speler om teen Frankryk daar te hê? Ek dink die geval dat jy vir Gibson Park op skramskakel gehad het, het dit amper half makliker gemaak om te sê, "Yes, kry," want ons het daai ervare speler in die binnekant wat hom gaan voer. Die groot ding wat ek gesien het, is daai waarde van om skakelpaar te hê wat mekaar baie goed ken. Ek dink dit was een van die plekke waar Ierland gegly het. Italië het vermoë om in Rome, natuurlik is hulle baie moeilik. Suid-Afrika het ook al daar gesit, die All Blacks ook al. Maar vir Ierland om al die pad na, of na Italië om al die pad na Ierland toe te gaan, is 'n groot uitdaging. Mens sal dink hulle het 'n kans, maar mens sal hom sekerlik dat Ierland, as hulle daai wedstryd verloor tuis teen Italië, dan is 'n groot fout. Ek dink dit sal die wedstryd wees waaroor die wêreld jubel en juig as Italië dit kan regkry om die sogenaamde upset te wys teen 'n span soos Ierland. Ja, Ierland is nie op die regte plek nie, maar ek moet vir jou sê, Ierland is ook 'n span wat ek nou op my een hand kan tel en ek dink ek gaan nog so 3 of 4 vingers oor hê van hoeveel keer 'n span soos Ierland twee keer na mekaar verloor het, veral in 'n toernooi soos Ses Nasies. Dit is 'n span wat hulle self baie trots ag om die beker te kan wen en te kan vat. Dit is 'n toernooi waar hulle as gunsteling gesien word. Ek weet nie of Italië die skietgoed het om dit twee keer in 'n ry te doen nie.